Goeiedag. Wonderlik is het weer dat jij bij ons inskakel op hierdie YouTube-eredienst. Dit is Pinkstersondag. Ons het nou heel week tot donderdag Pinkster-eredienste gehad oor ons thema, ons koning kom vandag. Die koning het die dood kom uit oorle. Prijs die Heere daarvoor. Ek nooi jou om saam met my te bid. Heilige Heere, baie dankie dat ons weer vir u kan vra om deur die Heilige Gees die woord vir ons oop te breek in klein stukkies. Dankie dat ons aan Jesus kan denk, aan hom kan vat in die brood en die wijn vandag. Heere, en deur dit alles, versterk ons geloof in Jesus' naam. Amen. Gemeente, kom ons doen eerst weer een bykie kunst. Kom ons doen het uit Hoshi, die Japanese kunstenaar, wat op die oomblik in Amerika woon, ook al een ere doktersgraad ontvang het vir sy werk. En die stukkie kunst waarna julle nou gaan kyk, is een engel by die graf wat sê, "He is not there." Wat sien jy in hierdie kunstwerk van Hoshi? Wat ek sien is Maria en Maria Magdalena, wat met het doek op pad af is na die graf toe, hulle koppe hang, hulle lichame vertel van hartseer, want hulle wil nog die gestorwe Jesus se lichaam gaan verzorg. Een engel wacht hulle in, kan jy sien, die engel se kop is op, hy het so, sommer een skewe vreugde houding, hy het een goeie nuuspostuur, asof hy vir hulle wil sê, "Hallo, hy is glad nie meer hier nie, julle is verkeerd, kan julle sien, sal julle nou glo." Die engel wil vir hulle sê, dis afgehandel, dis volbring, hy is nie meer dood nie, hy lewe. En dan sien jy baie duidelik die symbool van die opstanding, een spierwit lelie, net daar langs aan. Ek nooi jou graag om nou saam met my op Pinkstersondag brood en wijn vir groot en klein te gebruik, die nagmaal. Die Heere Jesus Christus het die eerste nagmaal self ingestel. Hy was self daar. En wat ek en julle vandag moet weet en waarin ons moet vasthou, is dat sy lichaam gebreek is en dat sy bloed gevloei het. So ek nooi vir jou daar in jou gesin, of waar jy alleen is, om brood en wijn by jou te hê en gereed te kry en saam met my die brood en die wijn te gebruik. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons een tafelgebed kan doen en baie dankie dat ons vir u seën kan vra, nie net om ons lichame te voed en ons maag vol te maak nie, maar vir al ons geloof te versterk. Help vir ons om vir Jesus te onthou. Help vir ons om die herinneringsmaaltijd, een geloofsmaaltijd te maak. Dankie dat die maaltijd nie van ons afhang nie, maar dat ons nie die ontvangers is, die begunstigd is, dat het die Seun se lewe gekos het. En vandag, by vandagse thema, dat hy die dood oorwin het, dankie Heere dat het nie net een begrafnismaaltijd is nie, maar dat het ook een vreugdevolle opstandingsmaaltijd, een oorwinningsfeest kan wees. In Jesus' naam. Amen. Vrienden en familie en allemaal wat inkyk, die Heere Jesus Christus het die brood geneem. Nadat hy die dankgebed gedoen het, het hy die brood gebreek, hy het dit vir sy disciples gegee, en hy het vir hulle gesê, "Neem dit, eet dit, en onthou dat my lichaam gebreek is tot volkome versoening van al jou sondes. Neem die brood en eet dit en doen 'n gebed." Daarna het Jesus die beker geneem, die beker van danksegging. Hy het vir hulle gesê, "Die wijn is my bloed. Onthou dat my bloed gevloei het tot volkome versoening van al julle sondes. Neem dit, drink dit en doen 'n gebed van danksegging." Thank you.
Heere, baie dankie dat u ons aan u maaltijd laat aansit het. Dankie dat ons soos eregaste kon ontvang. Dankie vir u seunse lichaam. Dankie vir die seunse bloed, wat ons tot die eeuwige lewe hier en ander kant die dood verlos het. Amen. Ek het een dankgebed vir jou saamgebring wat deur Sheila Cousins geskryf is. Dit is een prachtige, roerende dankgebed en ek wil hom saam met jou lees en saam met jou bid, so ek nooi vir jou, lees hom saam met my en bid hom saam met jou. En ek hoop dit maak een baie groot impak in jou leven. Sy het hom in 1989 geskryf. Haar dankgebed na die brood en die wijn klink so. Heer, ek glo in U. Versterk my geloof. Ek vertrou op U. Versterk my vertroue. Ek bemin U. Laat ek U nog meer bemin. Ek is spyt oor my sondes. Verskerp my spyt. Ek aanbid U as my eerste begin en ek verlang na U as my laaste einde. Ek loof U as my gedurige hulp. Ek roep U aan as my liefdevolle beskermer. Laat U wysheid my lei. Korrigeer my met U regverdigheid. Vertroos my met U genade. Beskerm my met U mag. Ek gee U my gedagtes. Heer, laat hulle oor U wees. My woorde, dat hulle U in gedagtes steeds hou. My dade, dat hulle my liefde vir U mag weerspieel. My leiding om verdeer te word tot U groter heerlikheid. Ek wil doen wat U van my vra. Soos U dit vra, solank U dit vra, omdat U dit vra. Heer, verlig my begrip, versterk my wil, reinig my hart en maak my heilig. Help my om my sondes van die verlede te erken en om versoeking in die toekomst te weerstaan. Help my om my menslike swakhede te bowe te kom. En om sterker te word as Christen. Laat my U lief hê, my Heer en my God. En help my om myself te sien soos ek is. Een pelgrim in hierdie wêreld. Een Christen geroep om die lewens wat ek aanraak te respekteer en lief te hê. Die in gesag bokant my, my vriende en my vyande, help my om woede met sagmoedigheid te oorwin. Hebsig met vrygewigheid. Halfhartigheid met toegewydheid. Help my om myself te vergeet en om uit te reik na andere. Help my om verstandig te beplan en om risiko's moedig te neem. Laat ek geduldig wees in lyding, beskeie in voorspoed. Help my om aandagtig te bid en om matig te wees met voedsel en drank. Getrou in my werk, standvastig in my goeie besluite. Amen. Baie dankie, ek hoop die brood en die wijn, Jesus' lichaam en Jesus' bloed, het jou leven versterk en jou geloof opstoot gegee.
Ons gaan nou lekker saam sing, ons gaan ook na Susan luister met die kindertyd en daarna gaan ons lees en gaan ons preek. Van waar zal mijn hulp kom? Mijn hulp is van die Heere, Skipper van die heelal. Hij slijmer niet, hij slaapt niet, hij zal mij nooit verlaten. Beschermer van Israël, Skipper van die heelal. Die Heer beschermt mij, bewaar mij van gevaren. Die Heer stap langs mij, op al mijn levensvaaien. Mij van gevaren. Die Heer stap langs mij op al mijn levensbaaien. Hier op u vertrouw ik, mijn skuiling en mijn rustplek, beschermer van Israël, Skipper van die heelal. Slijmer niet, je slaapt niet, je zal mij nooit verlaten. Beschermer van Israël, Skipper van die heelal. Die Heer beschermt mij, bewaar mij van gevaren. Die Heer stap langs mij, op al mijn levensvaaien. Die Heer beschermt mij, bewaar mij van gevaren. Die Heer stap langs mij. Hij brengt weer hoop.
en een reden ook voor mij. En dan moet ik je mijn redder in mij vol. Hoe groot is die? Hoe groot is die? Wanneer die hele schepen klinkt de zon. Hoe heerlijk heer die grote naam. Je liefde is een schuilplek, een schat die waar ons rust kan vinden. Ik zal geen onheil vrees nie, want u noem mij u kind. Ik buig voor u mij koene, ik geef mij handen op naar u. Ik loof die in bij wie bij wie ik vrede vind. Onze Vader in die hemel, laat die naam geheilig word. Laat die wil geschied, ontmoet ons weer opnieuw en bouw die koning. Ik zal geen onheil vrees nie, want u noem mij u kind. Ik buig voor u mij koning, ik geef mij handen op naar u. Ik loof wie ik vrede vind. Onze Vader in die hemel, laat die naam geheilig worden. Laat die wil geschied, ontmoet ons weer opnieuw en bouw die koning. En die hemel, zo op die aarde, zo in die hemel, zo hier bij ons. Hai, wie huil toch so? Wat gaan hier aan? Ag, Ollie, ek is so hartseer. Ag nee, man, Dudu, wat is aan nou met jou? Ollie, die Pinkster het nou tot op einde gekom en ek wil liever die maatjies
kwaai sê nie. Ach nee man, doodoo man. Ons is daarom nog vandag saam. En tannie Susan, ons opsigter, gaan nog een story vertel. Jy kan mos nie nou al huil nie. Ja, maar ek is so geïnspireerd die Pinksterreeks. En dit was vir my so lekker om saam met die maatjies te kuier. Ek weet nie. Hoe gaan ek sonder hulle kom hier? Ach, sies toch, beteel jou, jy sal moet asemhaal. Daar sê, moet nie so snik nie, dit is nie so erg nie. Kijk hoe ontstel jy die maaikies, nee man. Ja, sorry maaikies, Doodoo is bykie hartseer. Ja, mama, ek voel al nou een bykie beter, want ek het daarom al my ander dieren tuin maaikies ja, by my. Ja, man, moet nie worry nie. Ja. Ondink so daaraan, ons gaan nou lekker story luister, en dan gaan ons hoop even die dag, as al die levels voorbij is, gaan die maaikies vir ons kom kuier. Ja, dan is quarantaine, dieren tuin weer hoop van. Ja, net so. Kan jy dink hoe lekker gaan dit wees? O, kan nie wakkie. So kom, laat ons die laaste story, en die laaste story is nog een mooie story ook, met een baie gelukkige einde. Juppie! So kom, ons gaan kyk saam met die maaikies. Kom maaikies! Hi maats, ek kan verstaan dat Doodoo bykie hartseer is, ne? Of baie hartseer is. Ja, ons het aan die einde gekom van ons Pinksterreeks en het was verskrikkelijk lekker om saam met julle elke dag te kan kuier. Maar ek wil graag ons story klaarmaak wat ons donderdag mee begin het. Onthou julle, ons het gepraat van Jesus, is gekruisig en is begrawe. Kom ek vertel verder wat gebeur het. Op die sondagochtend het Maria Magdalena en een ander Maria naar die graf toe gegaan. Toe hulle daar kom, toe sien hulle die graf is leeg en oop. En by die graf staan een engel. Sjoe, toe skrik hulle vir die engel wat daar staan. Die engel sê toe vir hulle moet nie bang wees nie. En hy sê vir hulle, hoekom soek julle vir Jesus hier? Hy lewe, hy is nie meer in hierdie graf nie. Hy het opgestaan uit die doodheid. Hoe wonderlik, ons koning Jesus oorwin die dood. Hy is krachtiger as die dood. Op daai oomblik, het die twee vrouwen so groot geskrik, hulle was so opgewonde, hulle daar omgedraai en dadelijk teruggegaan huis toe, na die ander disciples toe. Op pad huis toe, ten die pad, staan daar toe, die wiskielik, iemand by hulle. Dit was Jesus wat voor hulle gaan staan het. Maria het op haar knieën voor Jesus neergeval en om aanbid. En Jesus het vir hulle gesê, moet nie bang wees nie, dit is regtig ek. Ek lewe, ek het die dood oorwin. Ga na die disciples toe en sê vir hulle om my te kry in Galilea. Daar wil ek met hulle gesels. Daarna het Jesus nog een hele paar keer aan hulle verskyn, aan die disciples en met hulle gepraat. Hy wil vir hulle vertel en verduidelik hoekom hy gekruisig moes word, hoekom hy begrawe moes word en hoekom hy uit die doodheid opgestaan het. Ek en jy weet hoekom hy dit gedoen het, ne? Hy het dit gedoen sodat ons kan gered word van ons sonde. God se wonderlike plan wat hy beplan het van die begin af het nou uitgespeel. Dit het nou gebeur. Hoe wonderlik. Ons Jesus, ons koning, is krachtiger as die dood. Nou wil ek graag vir die laaste keer dat ons vers lees. Doodoo het vir my gesê, hy het gekom en die kroontjies opgeplak, want hy wil hê ek moet saam met julle bietjie sukkel. So kom ek lees saam met julle en kyk of ons saam die vers gaan kan onthou. Kom ons kyk. Jesaja 9 vers 5. Julle moet saam lees, vir ons is 'n seun gebore. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader en Vredevors. Och, wonderlike vers. En ek hoop julle gaan hierdie vers die rest van julle lewens saam met julle kan dra en altyd onthou wat dit beteken. Onderaan die video het ek vir mama en papa een resepie gelaai. Dis 'n klei resep. Ek wil graag hê julle moet ook so 'n bietjie speel met die klei. Daar kan jy onthou hierdie woorde. Jesus is ons koning
of Jesus is die koning van ons harte en dit uitbeeld in jou klei. Gaan probeer een bykie en dan is daar ook een lekker liedjie wat jylle kan gaan saam sing. Ons sien mekaar weer. Tata! Jy gaan nou lekker saam met ons lees. Ons gaan in 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 15 en een lang hoofdstuk later ook vers 51 tot 58 saam lees. Luister mooi. 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 15 en 51 tot 58. Sê vir my, as ons verkondig dat God vir Christus uit die dood laat opstaan het, hoe is daar dan sommige van julle wat beweer dat daar nie so iets soos die opstanding uit die dood bestaan nie? As daar werkelijk geen opstanding uit die dood is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. Maar as Christus nie opgewek is nie, so dit beteken dat ons verkondigings geen substantie het nie en dat julle geloof ook platval. Dan sou ons as leenaars omtrent God aan die kaak gestel word. Dan het ons mos teen die waarheid van God ingetuig dat hy Christus opgewek het, terwyl hy dit in werkelijkheid nie gedoen het nie. Dit wil nou sê, as die dooies nie opgewek word nie. Ek wil aan julle een diep waarheid vertel wat God aan ons bekend gemaakt het. Dit is dat ons allemaal nie sal sterf nie, maar ons allemaal sal verander word. Dit sal dadelijk, ja, in een oogwink gebeur, wanneer die laaste trompet weer klink. Want as die trompet sy klank laat hoor, sal die dooies met onverganklike liggame opgewek word. En dan sal ons ook verander word. Want ons verganklike aardse liggame moet in hemelse liggame omskep word wat nooit sal sterf nie. Wanneer dit gebeur? Wanneer ons verganklike aardse liggame in hemelse liggame omskep word wat nooit sal sterf nie, dan uiteindelik sal die skrifwoord waar word. Die dood is totaal uitgewis, want dit is heeltemal oorwin. O dood, waar is jou oorwinning? Dood, wat het van jou angel geword? Het jy al een hond gesien wat sy eie stert jaag? Dis snaaks, is eintlik lekker om na te kyk. Maar vir die hond is het uitputtend en het bring hom nêrens nie. As Jesus nie opgestaan het nie, skryf Paulus, en ons nie uit sy opstanding uit rigting kry met ons lewe nie, is ons soos 'n hond wat sy eie stert jaag. Ons gaan nêrens heen, ons bly draai net om onsself en het gaan net om onsself. Die Heidelbergse Katechismus, Sondag 17, vraag 45, vra 'n vraag waaroor ons vandag kan 'n bietjie gesels. Watter nut het die opstanding van Christus vir ons? Nou weet jy wat, dis 'n relevante vraag. Want ek en ons mense wat in die 21ste eeuw leef, waarskynlik baie mense oor baie eeuwe, is op resultaat ingestel. Niemand doen sommer net iets as dit nie waarde het, of as dit nie voordeel inhou nie. So die ouwe Heidelbergse Katechismus wat regtig baie eeuwe aankom, vra die vraag, wat is die nut van Christusse opstanding? Wat beteken Christusse opstanding vir die kerk? Watter waarde het dit vir mense in hulle elke dag se bestaan? Die antwoord wat die Heidelbergse Katechismus gee, is ten eerste, hy het deur sy opstanding die dood oorwin, sodat hy ons die geregtigheid wat hy deur sy dood verwerf het, deelagtig kon maak. Ten tweede, word ons nou ook deur sy krag tot 'n nuwe lewe opgewek. Ten derde is die opstanding van Christus vir ons 'n betroubare waarborg van ons eie salige opstanding. Ja, salige is dit nie 'n salige ou woord vir die heerlike paradysbestaan wat wag nie. Om vanuit die opstanding van Christus te lewe, beteken ons leef met 'n vraag. Beteken ook ons leef met beloftes vanoggend en uit die katechismus en in die katechismus omdat dit uit die Bybel uit so kom, drie beloftes en ons leef met 'n roeping. Ons gaan 'n bietjie gesels oor die vraag en ons gaan gesels oor die beloftes en ons gaan gesels oor die roeping. Omdat ons koning die dood kom oorwin het, Jesus Christus. Kom ons gesels oor die vraag. Baie mense reken Jesus se opstanding is net nog 'n superhero sprookie soos Hulk of soos Captain America sin. Mense wonder vandag daaroor, is dit die waarheid? In Paulus se tyd al het die mense daaroor gewonder. Vandag en vir al die eeue
gaan hulle nog steeds wonder. Toe Paulus in Handelinge 17 in Athene op die stadsplein met die Griekse wysgeere, die filosofe gepraat het, het hulle daarvan gehou as hy oor Christus praat. En hulle het alles aanvaar totdat hy by die opstanding gekom het. Ons lees in vers 32. Toe hulle van die opstanding uit die dood hoor, het partij om uitgelag. Maar partij het gesê, ons sal jou weer hieroor wil hoor. Daar is natuurlijk een ander goeie vraag. Ek het al baie maal gewonder, hoekom het Jesus nie na sy opstanding aan ander mense as aan sy volgelinge verskyn nie? Hoekom het hy net aan sy volgelinge verskyn? Sou dit nie een baie groot impak gehad het as hy aan lede van die Joodse raad of sommer die hele Joodse raad verskyn het nie? Sou dit nie baie slim vir die koninkryk gewees het as hy aan Pontius Pilatus gaan verskyn het nie? Hulle sou miskien maar net nog verskonings gegee het, dat dit nie waar was nie. Die mense wat Jesus se kruisdood gepleeg het, was juist verantwoordelik vir so 'n skelm plan. Hulle wou die feit dat Jesus se graf leeg is, juist verdoesel. Hulle het vir die wagte geld betaal om 'n leuen te versprei, dat die disipels sy liggaam gesteel het. Om as Christen te lewe, beteken om met 'n vraag te lewe. Die vraag is hierdie ene. Glo jy regtig in die Jesus Christus wat die dood oorwin het? Glo jy regtig dat hy uit die dood opgestaan het? Ek glo dit. Ek is doodseker daaroor. Soos wat Paulus geskryf het en soos wat die katekismus vir ons leer. Kom ons gesels oor die beloftes. Die Heidelbergse katekismus gee 3 konsepte wat 'n geweldige verskil in jou lewe kan maak. Ook 'n geweldige verskil in jou verstaan van Jesus se opstanding. En die 3 konsepte uit die katekismus, uit die Bybel is dood oorwin, nuwe lewe, waarborg. Belofte 1: die dood is oorwin. Geen 2 stories daaroor nie. Die dood is oorwin. Belofte 2. Jesus se opstanding wek jou op tot 'n nuwe lewe, wek my op tot 'n nuwe lewe. Dit het nie net in isolasie gebeur nie, dis vir my en vir jou vir 'n nuwe lewe. Belofte 3. Jesus het gegaan om vir ons plek gereed te maak. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is, het Jesus vir sy disippels in Johannes 14 vers 3 gesê. Mense beweer baie maal, jou lewenskwaliteit hang van 4 dinge af. Dit hang af daarvan wie jou afstamming is, hoe jou voorgeslagte lyk. Dit hang van jou omgewing waar jy leef en groot word. Dit hang van jou opvoeding af. En vir wie jy ken. Ongelukkig is dit 'n submission made to be rejected. As jy 'n ongelukkige jeug gehad het, hoef jy nie ongelukkig te bly nie. As jy misbruik is, hoef jy nie misbruik te bly nie. As jy verkeerde en slegte vriende gehad het, dan gaan dit mos nie so bly nie. Die evangelie breek juist deur sulke donkerdes. So daarom is dit ondeurdag, onevangelies. Die evangelie van Jesus breek juist deur sulke sondelike en sondige dinge met sy nuwe lewe in Jesus Christus. Paulus was 'n vervolger van die kerk. Hy het 'n fanatiese gelowe en 'n kerkgelowige en 'n kerkplanter geword. Maria Magdalena en haar 7 duiwels het na Jesus 'n kragtige getuie en 'n leierfiguur geword. Matteus was 'n tollenaar. Hy word 'n evangelis. Saggeus was 'n tollenaar. Hy word 'n weldoener wat baie geld weggee en teruggee. Petrus het vir Jesus 3 maal verloon. Hy word die Pinkster kerkleier met die sleutel wat die koninkryk op aarde en in die hemel oopsluit, soos wat die ou rabbies kon doen. Uit Jesus se opstanding is daar baie krag beskikbaar vir elkeen wat 'n totaal ander nuwe lewe wil ontvang. Tony Campolo was in die VSA 'n baie gevierde prediker, evangelis, spreker. Hy was raadgewer vir Bill Clinton. En hy is eendag gevra om saam met ander geestelikes op 'n Paasondag voor 30.000 mense in Central Park, New York, 'n kort boodskap te lewer. Dit was 'n baie high profile saamtrek. Omtrent net die paus was nie daar nie.
Hy het 'n baie smart boodskapie voorberei en hy wou doodseker maak dat hy almal se voete onder hulle uitslaan. Almal wat voor hom gepraat het, was indrukwekkend en net voor hom staan 'n ouerige man te op, onindrukwekkend, effens vooroor met 'n bewerige stem en hy stap na die mikrofoon en hy sê, vandag is Sondag, die Here het opgestaan. En hy staan terug en hy sê, vandag is Sondag, die Here het opgestaan. En hy sê dit 'n derde keer en 'n vierde keer en 'n vyfde keer en elke keer harder. En toe hy dit so 'n tiende maal gesê het, toe begin iemand agter in Central Park hande klap. En toe kom die hande klap na voor en almal staan op. En die ou bewerige stem het gesê, vandag is Sondag, die Here het opgestaan. En uiteindelik staan 30.000 mense in Central Park, New York op en hulle klap hande vir die Jesus wat opgestaan het. En dit was aandoenlik. Natuurlik nie vir die prediker nie. Dit was vir die goeie nuus. En vandag is Sondag. Die Here het opgestaan. Hy het die dood oorwin. Ons koning het die dood se chunk afgetrap. Hy het die dood uit oorlê. Kom ons gesels 'n bietjie oor roeping. Ons is op pad na ons volgende bestemming, ander kant die dood, almal van ons. Maar voor ons by die dood of ander kant die dood of by die laaste trompet aankom, net eers dit. In hierdie lewe het ons almal 'n geweldige belangrike saak om aan aandag te gee. Jou roeping. Waarvoor word ons geroep? Ons is op hierdie aarde in die woorde van Petrus, net vreemdelinge en bywoners. Ons behoort nie so diep in te grawe en te vestig hier nie. Hierdie is nie ons eintlike bestemming nie. Ons is gestuurde reisigers, of soos in Sheila Cousins se gebed, pelgrims. Op pad. Ons moet nie in hierdie lewe settlers word nie, ons moet travelers bly. Ons is reisigers met 'n roeping. Wat is hierdie roeping? Ontvang en gee die liefde en die verlossing van Jesus Christus verder aan. Ontvang en gee die liefde en die verlossing van Jesus Christus verder aan. Moet dit nie vir jouself hou nie. Die disippels het dit misverstaan tot by Jesus se opvaarding in Handelinge 1. Daar staan, julle sal getuies wees tot in die uithoeke van die wêreld. Maar voor dit, in vers 6, het hulle net eers nog 'n laaste keer by Jesus gehoor of het nou die tyd gaan wees dat hy die empire van Israel met 'n staatsgreep en die res van die wêreld gaan regsien koning word. In die plek daarvan kry hulle toe by Jesus 'n roeping. Jesus se roeping. Waarmee hulle moet aangaan. Die Heidelbergse Katekismus vra watter nut het Jesus, koning Jesus se oorwinning oor die dood? As jy nie uit hierdie oorwinning uit leef en uit die vraag en die beloftes by die roeping uitkom nie, dan draai jy soos 'n hond al om jou eie stert met 'n bosluis op die punt. Jesus se roeping is almal se roeping. Ek wil dit graag vir jou saamvat en ek wil jou graag op Pinkster Sondag uitstuur met hierdie samevatting. Omdat koning Jesus die dood uit oorlê het, omdat hy opgestaan het uit die dood, is daar 'n vraag wat belangrik is. Die vraag is, glo jy regtig dat Jesus opgestaan het uit die dood? Want ek doen. Ons leef met drie beloftes. Die eerste belofte is, onthou die dood is doodseker oorwin. Onthou, ons word opgewek tot 'n nuwe lewe, saam met Jesus Christus het Paulus geskryf. Belofte 3. Jesus het vir ons plek gaan voorberei. Hy het vir ons plek gereed gaan maak. Ons roeping, ontvang en gee die liefde en die verlossing van Jesus Christus verder aan. Moet dit nooit vir jouself hou nie. Amen. Ek nooi jou om saam met my te bid. Wonderlike Here, baie dankie dat ons weet. Ons God is anders as al die ander gode. Ons aanbid nie 'n beeld of 'n God wat was, of 'n profeet waarvan jy net kan lees en prentjies na kan kyk nie.
Ons aanbid 'n God wat leef van ewigheid af tot in ewigheid. Die dood wat ons God se seun doodgemaak het, is oorwin. Hy leef vir ewig en so ons ook as ons in hom glo. Ons sal lewe al sterwe ons. Help vir ons om ons roeping te verstaan en ons roeping met oorgawe en blymoedigheid na te jaag en uit te leef. Aan U Here, al ons lof, al ons dank en al ons aanbidding. Amen. Julle is allemaal bewus daarvan dat die president Cyril Ramaphosa nieuwe vlak 3 afkondiging gedoen het in die week. Toe was ons Sondag erediens reeds opgeneem, so hierdie is 'n laat toevoeging. Baie dankie Johan, laat ons hom kan bysit. So ons wil graag vir julle inlig, ons as leraars het 'n spesiale vergaderingkie gehou en toe het ons vir mekaar gesê, dis 'n baie komplekse ding om in Junie te begin met erediensten, gegeewe die regulasies waarbinne dit moet gebeur. Ons weet nog glad nie hoe nie, ons denk nie, ons het al die wysheid nie. Ons wil nog luister na die Here, maar vooral ook na mekaar en ons gaan 'n nuwe besluit neem. En vir jou as inluisteraar en as lidmaat wil ons vra, wat is ook al besluit? Ons kan onmoontlik almal gelukkig hou. So geef ons kans om foute te maak, maar ons is net so opgewonde soos julle oor die eredienste. Hou maar net dop, sosiale media in enige moontlike manier wat ons kan, sal ons met julle kommunikeer en vir julle die riglyne deurgee. Baie dankie vir julle geduld, baie dankie vir julle inskakeling, meelewing en vooral julle baie liefde. Baie dankie. Nou die ander wonderlike nuus vir my, ek glo is vir julle ook, ek hoop so is dat ons president 31 Mei, Sondag 31 Mei as 'n gebedsdag uitgeroep het. So ek nooi vir jou, bid saam met my en kom ons bid en kom ons erken met hierdie gebed van ons dat die Here se hulp groter as ons eie doen en late is. Bid saam met my. Baie dankie Here dat ons in die naam van Jesus nou kan saam bid. Ons wil bid teen die virus en sy verwoestende effek. Here, en wil U hom beëindig. Ek wil bid vir almal wie se geliefdes gesterf het as gevolg van die virus. Al die hartseer, al die vrae en al die misnoë, Here wil U dit deur gelowiges en deur die Heilige Gees vertroos. Ek wil bid vir almal wat deur die trauma gegaan het om positief getoets te word. Ek wil bid vir almal wat deur ongemak is, wat in quarantaine iewers in 'n ander land of in afsondering moes bly. Ek wil bid vir elke besigheid wat deur die virus benadeel is. Ek wil bid vir elke besigheid wat deur die virus verwoes is. Ek wil bid vir almal wat werk of hulle totale inkomste verloor het as gevolg van die virus. Ek wil bid vir almal wie se inkomste verminder is. Ek wil bid vir die derde en vierde fase van ontvangers, omdat die eerste fases al minder gekry het en nou kry die grondvlak mense nog minder. Here, wees met hulle almal. Ek wil bid vir almal wat so by mekaar en teen mekaar woon, dat hulle nie kan hande was nie, dat hulle nie kan maskers dra nie, en dat hulle nie afstand van mekaar kan hou nie. Here, wees met hulle. Almal wat besig is met mediese of trauma versorging, Here, en so baie mediese versorgers het self siek geword, omdat hulle geïnfekteerdes behandel het, wees met hulle en geef hulle gezondheid. Baie dankie vir almal wat gezond geword het. Ons is opgewonde oor die nommers van die mense wat herstel het na die virus. Baie dankie vir almal wat gerepatrieer is na hulle land toe, na hulle dorpe toe, na hulle plekke toe en na hulle mense toe. Baie dankie dat ons president hierdie dag van gebed uitgeroep het en Here, ons gryp die geleentheid aan en ons bid saam. Help vir ons Here om nooit ooit op onsself te vertrou nie, maar op U te vertrou. En help vir ons om soos koning Jesus Christus alle mense te bly lief hê. Amen. Jy kry nou geleentheid om die Here te dien met jou liefdegawes, doen gerus so. Daar gaan genoeg tyd wees daarvoor. En ek wil weer vir jou noem, ons soek heel wat YouTube subscribers met die Kenrich YouTube kanaal. Klik net subscribe aan die regterkant onder. Dit gaan vir ons deure oopmaak tot groter effektiwiteit. En so kan ons vir jou op 'n baie maklike manier van ons tyd
functioneel wees as gemeente van Jesus Christus. Baie dankie vir almal wat ons Winterhoop project ondersteun het. As jy wil, kan jy maandag nog bring, ons sal niemand wegwys nie. Bring dit na die kerkkantoor, ons sal al die regulasies nakom en ons sal dit met liefde ontvang. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die liefde van Jesus Christus, mag die genade van God die Vader, mag die teenwoordigheid en die blydskap van die Heilige Gees met jou wees en met jou bly. Amen. Mooi bly. Tot ziens.